Goeiedag, baie welkom, baie dankie dat jy ingeskakel het. Ons is besig met 'n reeks, dis 'n reeks wat gaan oor meer vertroue. En vandag staan ons stil by Jesus se woorde waar eintlik net oor en oor vir ons sê, moenie bang wees nie, moenie bang wees nie, moenie bang wees nie. Hier by Kerkstormure glo ons dat die kerk moet groei, maar dit beteken nie net ons hier in Centurion en Mystery moet groei nie. Die kerk van die Here Jesus Christus reg oor die wêreld, reg oor ons land moet groei. So ons is 'n kerk, ons is 'n gemeente wat kerke plant. En vandag is daar 2 kerkplanters, dis John en Jabulani wat saam met ons kuier. As jy op die skakel hieronder klik, kan jy luister na dit wat hulle sê. Jy kan iets hoor van hulle verhaal, jy kan iets hoor van waarmee hulle besig is. Hulle beplan om in 2026 'n kerk in Mbombela, in Nelspruit se omgewing, en 'n kerk hier so in Centurion in die Nelmapius korridor te plant. So klik asseblief op die skakel, hoor wat hulle sê, neem deel en dan kan jy ook finansiëel bydra tot kerkplanting. Kom ons sit net so en kom ons doen 'n gebed saam. Ons Here, dankie vir u kerk. Here, dankie vir u liefde vir u kerk. Dankie dat u gemeentes belangrik ag. Dankie dat kerkplanting ook in u hart is. En Here, mag ons vandag, waar ons gaan kyk na Jesus se woorde, waar ons besig is met hierdie reeks oor vertroue. Here, mag ons opnuut net weer hoor dat u die een is wat vir ons oor en oor sê, moenie bang wees nie, moenie bang wees nie, moenie bang wees nie. Here, mag ons u woorde vandag ontvang. Here, mag ons geseën word deur hierdie woorde. Mag ons hierdie week met die wete ingaan dat u ons God is en dat u elke oomblik, elke dag by ons is. Amen. Maak asseblief saam met my oop by Markus hoofstuk 6. Ons is besig met hierdie reeks wat gaan oor meer vertroue. Die van julle wat die afgelope tyd hier was, dit gaan oor daai verhaal wat vir ons opgeteken is, wat daar was 'n storm op see en op 'n stadium het Jesus nader gekom. Die disippels het nie geweet is hy nie en Petrus het vir die Here gesê, "Oké Here, as dit is, gee my die opdrag om uit die boot uit te klim." So julle kan oopmaak daar by Markus hoofstuk 6. Ons lees gewoonlik uit Matteus 14 uit, maar hierdie verhaal is ook vir ons opgeteken in die Markus evangelie. Nou ek wil nou, so aan die begin van die diens, net vir julle sê waaroor vandag se boodskap gaan, wat die boodskap is. So alles wat ek sê, hak aan hierdie boodskap. En is net 'n paar woorde, en die woorde is, moenie bang wees nie. So as jy dink aan jou huidige situasie, as jy dink aan al die goed wat jou laat wakker lê, die Here se woorde, en ons is dikwels vir ons opgeteken, Ou Testament en Nuwe Testament, die boodskap van vandag is, moenie bang wees nie, moenie bang wees nie, moenie bang wees nie. As ek dit in omgangstaal kan sê, alles gaan oukei wees. Maar nou moet ek dit kwalifiseer. Hoekom kan ek sê alles gaan oukei wees? Alles gaan oukei wees, want God het vir Jesus Christus uit die dood uit opgewek. So ultimately gaan alles oukei wees, ook hierdie storm wat jy tans beleef. So hou dit vas. Dis die kerngedagte vir vandag, moenie bang wees nie. So lees asseblief saam met my Markus hoofstuk 6 hier van vers 47 af. Ons sien dis aand. So die van julle wat 'n lekker sterk verbeelding het, dis aand. Dis hulle is daar, die boot is daar in die middel van die see. Hulle worstel want is bedoel die wind, daar sê die teks vir ons, die wind is teen hulle. Dan lees ons. Teen ongeveer 3 uur die oggend, teen ongeveer die 4de nagwaak, kom hy Christus, kom hy op die see na hulle toe aangeloop. So dis belangrik vir alles jy sit en jy tans net daar's soos chaos in jou lewe. Sien hoe Christus nader kom in die storm. Jy sien hom nog nie, ek bedoel dis ook ons storie. Jy erken hom nog nie, maar hy beweeg in hulle rigting. En hy wou by hulle verbygaan, net so 'n bietjie hersiening. Hy dis soos 'n teofanie. Hy wil iets van homself aan hulle bekend maak. Dis wat daai taal in die Grieks beteken. Vers 49. Maar toe hulle hom op die see sien loop, het hulle gedink dis 'n spook en hulle het hard geskreeu want hulle almal het hom gesien en was vreesbevange. So kom ons stop net gou vir 'n oomblik. Plaas jouself in hierdie storie. Dis donker, jy's moeg, jy's geïrriteerd, jy's eintlik kwaad vir die Here want hy het vir jou gesê vaar oor hierdie see van Galilea. En jy's bang. Nou is daar hierdie storm. So die vraag is vandag 2026, hierso in die somer, amper herfs van 2026. Hoe moet ek en jy dink aan die storms in ons lewe? Hoe moet ons daarop reageer? Julle, want elke nou en dan is daar soos hierdie teks sê, skielik kom daar net 'n storm. Jy kry net 'n e-pos of jy kry 'n WhatsApp of jy stap in 'n vertrekking en dit is asof daar 'n storm losbars. So die vraag is, hoe moet ons daaroor reageer? En ons wat kinders van die Here is, gaan na die Bybel toe. In die tyd waarin ons leef, tussen Jesus se eerste koms en sy tweede koms, sy wederkoms, sê die Bybel vir ons, praat God met ons deur Jesus Christus. So ons gaan na die Nuwe Testament toe en ons vra die vraag, maar wat sal Jesus vir ons sê as ons in die middel van 'n storm is?
So imagine, jy sit daar so in jou binnekamer. Letterlike vertaling, jy gaan na die stilste vertrek in die huis toe. Jy gaan na jou spens toe. En jy sê vir die Here, dit is amper asof jy op jou knie is en jy sê vir die Here, Here, dis donker om my. En die wind is teen my en dit voel of ek verdrink. En Here, ek kan nie meer nie. As ons vir Jesus vra, Jesus, geef my net 'n paar woorde. Wat sal die Here vir jou vandag sê? Matteus 10, Matteus 14, Matteus 17, Matteus 28. Weet julle wat sê die Here vir jou sê? Moenie bang wees nie. Wie van julle like dit nie, as Jesus dit vir ons sê nie? Wie van julle is so gewaar dat jy Jesus sal sê, nee, Jesus kom nou, geef my iets meer. Dan sal die Here dalk van sê, okay, ek sal vir jou 6 woorde gee. Hou op om bang te wees. Dalk sê sy nee, dit werk ook nie. Okay, 2 woorde. Vrees nie. Jesus is 'n leermeester. Selfs sy vyande sê, niemand het nog ooit soos hy geleer, nog ooit soos hy geteach nie. So kom ons gaan kyk na die woorde van die Here Jesus Christus. So wat is die konteks? Jy's hierso, jy worstel, storms is rondom jou. Wat leer Jesus vir sy disippels? Lees saam met my. Matteus 8 vers 23 en 24. Nou, kom ons begin by Matteus 10. Ek gaan eers vir ons Matteus 10 lees. Matteus 10 vers 28. Nou sê Jesus, moenie bang wees vir die wat die liggaam doodmaak. Kom ons stop dit gou. Wie van julle sal saam met my sê, hoor jy, as jou liggaam dood is jy dood hoor. Wil jy ons van afbop, sal jy self vir ons sê, as jou liggaam dood is jy dood. So, wow, Jesus, wat bedoel jy? So Jesus sê nie, jou liggaam gaan nie doodgaan nie. Jesus sê net, moenie bang wees vir die wat die liggaam doodmaak, maar kyk nou hierdie woorde, maar die siel nie kan doodmaak nie. Nee, baie interessant wat Jesus sê. Nee, vrees hom eerder wat sowel die liggaam as die siel in die hel kan laat vergaan. Julle en ek weet, hier is nie goeie nuus vir almal van ons nie. So, wat sê Jesus hier? Kan ons liggaam doodgaan? Kom ons werk met 'n checklysie. Ja, tik dit af. Kan, almal weet dit. Kan mense ons doodmaak? Na by die huis? Ja, natuurlik. Kan goed ons doodmaak? Ja. Maar ten spyte daarvan, so moenie hierdie mis nie. Ten spyte daarvan dat mense ons kan doodmaak, sê Jesus Christus, moenie bang wees nie. En is amper asof hy homself so in die rede val. In dieselfde asem sê Jesus, maar daar is iemand wat ons wel moet vrees. En dit is God. Heilige vrees, 'n eerbied, 'n respek vir God. Wie van julle kyk baie keer TV-programme, of nou Netflix is, of Showmax, of waar ook al, en jy hoor hoe mense die naam van God uitelik gebruik, en jy sê vir jouself, maar is jy nie bang vir God nie? Ek sê dit elke keer vir myself, weet daai vervaardigers nie wat hulle doen nie. So Jesus sê, moenie bang wees nie, maar wie is die een wat ons wel moet vrees? Sy Vader. En dan gaan Jesus aan, onthou hy is besig om hulle te leer, hy weet dit is moeilik. Matteus 10, vers 29, is 2 mossies nie vir 'n sent te koop nie. En tog sal nie een van hulle op die grond val sonder die wil van julle Vader nie. Julle hierdie is baie detail. Daar's baie mossies op hierdie aarde. Wie van julle het hierdie Indian miners in julle tuin? Wie van julle ken daai Jan Fredericus? Nog as een mooi voeltjie. Wie van julle het Adidas daar in julle omgewing? So, dink aan. Kognitief is dit vir ons moeilik om te verstaan dat Jesus hier sê van al die miljoene voëls op hierdie aarde. Weet God wat in hulle lewe gebeur? So Jesus sê vir ons iets soos, ons hemelse Vader het die laaste sê. So ek wil dit herhaal, ons hemelse Vader het die laaste sê. Hou vas aan dit. Hou dit in gedagte. Jesus is besig om ons iets te leer. So as daar storms in jou lewe is, moenie bang wees nie. As die vloedwaters afkom, moenie bang wees nie. As die winde teen jou lewe ruk, in die taal van die bergrede, moenie bang wees nie. Want God is God. Sy wil gaan uiteindelik geskied. En dan gaan Jesus verder. Van julle disippels, van julle is selfs die hare op julle kop almal getel. Weereens hierdie woorde, moet dan nie bang wees nie. Julle is meer werd as
baie mossies. So Jesus sugarcoat niks nie. Hy sê vir sy mense kan julle doodmaak. Hy beloof nie dat hy dit gaan keer nie. En tog sê hy, moenie bang wees nie, moenie bang wees nie, moenie bang wees nie. So as leermeester weet Jesus, hierdie is 'n moeilike ding vir ons. En nou gaan hy hierdie les weer herhaal. Wie van julle het kinders? Kan ek gou sien, kinders of kleinkinders? Ek besef my sluit mense uit as jy nou die vraagie vra. Wie van julle het al meer as een keer vir jou kind gesê, sê dankie? Wie van julle het net een keer gedoen, toe hulle 3 jaar oud is, en toe los jy hulle, want hulle het toe mos nou reg gekry en goed. Alright, so Jesus werk hier met jong mense, en hy weet, hy moet die les herhaal, hy moet die teaching herhaal. En Jesus is baie prakties. Hy maak hierdie les so, dat hulle kan sien wat hy bedoel. So dis nie nou net teorie nie. Hy vat hulle uit in die veld in. Hy vat hulle saam met hom op 'n bootjie. Matteus 8, vers 23. Jesus het in die boot geklim en sy disippels het hom gevolg. Onthou, hy wil vir hulle iets leer, moenie bang wees nie. Skielik, weer eens daai woord skielik, want die storms kom so onverwags. Skielik bars 'n ewige storm op die see los, sodat die golwe die boot oorspoel het. Julle, hier is nie dieselfde storie as die een van Petrus wat uit die boot uit geklim het nie. Dis iets wat op 'n ander geleentheid gebeur het. Maar, check hy woorde. Maar hy het geslaap. As jy Christen is hierdie een van jou grootste vrese. Krisis, krisis, krisis. En wat doen Jesus? Hy slaap. Julle, ons ken mekaar nie almal persoonlik nie. En hier is nou nie 'n kerkkamp waar iemand gaan opstaan en sy of haar getuienis deel nie. Van ons wat hier sit vandag, sal sê hierdie is my storie. Van ons wat hier sit sal sê, hierdie beskryf dit wat ek tans deurgaan. Alles is teen my. En Jesus lê en slaap. Julle, en ek is nie sarkasties as ek dit sê nie, op 'n terapeutiese vlak is dit net goed om hier te sit en dit weer raak te lees. Wat bedoel ek daarmee? As jy so voel, krisis, Jesus lê en slaap, is jy nie die eerste persoon wat so voel nie. Jesus se disippels het dit ook ervaar. Hulle het dit intens beleef. So hou dit in gedagte, hierdie mense vir wie Jesus sy lewe gegee het dit ook ervaar. Hierdie woorde, maar hy het geslaap. Persoonlik sê ek vir myself, as daar 'n Nobelprys vir letterkunde was, hier rondom die jaar 30, dan moes die skrywer van hierdie stuk die Nobelprys vir letterkunde gekry het. Dit verwoord iets wat almal van ons van tyd tot tyd beleef. Nou gaan die verhaal aan. Jesus lê en slaap. Hulle het hom gaan wakker maak en uitgeroep, Here, red ons vergaan, ons word vernietig, ons verdrink. Maar hy het vir hulle gesê, hoekom is julle bang? Klein gelowiges. Toe staan hy op en bestraf die wind en die see. En alles het baie kalm geword. Die mense was verwonderd en het gesê, het gevra, watter soort mens is dit dat selfs die wind en die see hom gehoorsaam? Wie is hy tog? Julle probeer dit bietjie. Hier 5:30, as daai grys donkerblou wolke so aankom, sê gou vir daai storm, hy moet ophou. Try dit. As dit so begin drup en jy moet hardloop, sê gou vir die reën net, stop dit. Gaan weg. Wat is dit? Julle dink aan, veral as jy sit en jy ondersoek die Christelike geloof. Wat 'n mens het die vermoë om vir die natuur te sê, luister na my. En stadig maar seker besef die disippels. Hulle kry dit nog nie ten volle reg nie, maar hulle besef, daar sou is iemand met 'n hoofletter, wat groter is as hierdie storm. Die iemand wat saam met hulle in hierdie bootjie is groter as die iets. So dis die les wat ons moet leer. As Jesus sê, moenie bang wees nie, wat moet ons vat?
Jesus Christus, in ons taal, in die tyd waarin ons leef, die opgestane Christus, die verhoogde Christus, die een wat sit aan die regterhand van God, hy's groter as die storms waarin ons is. Selfe les wees, ons kry dit in Matteus 8, ons kry dit in Matteus 10, ons kry dit ook in Matteus 14. Dis die verhaal waarmee ons besig is in hierdie reeks. Vers 28, so golwe, storms, hulle is nie seker wie dit is nie. Toe sê Petrus vir Jesus, Jesus is nog op die water, Here, as dit regtig U is, beveel my om op die water na U te kom. En al wat Jesus sê is, kom. En ons ken die storie, vandat ons kinders is, en hy stap op die water. Stadium roep hy uit, en sê net, Here, red my. En hulle is almal weer terug in die bootjie. En kyk wat gebeur. Oomblikke na die storm stil geword het, vers 33. Die man in die skuit het voor Jesus gekniel en gesê, U is waarlik die seun van God. So hulle stadig maar seker, soos wat ons en ons kinders en ons kleinkinders lank vat om iets te leer en iets te leer en iets te leer, kom hulle agter, daar's 'n storm. Maar die seun van God is ook hier by ons. Die boot is die plek waar Jesus as die seun van God aanbid word. Ek sluit vir ons af. Hulle hoor hierdie teaching, hulle hoor hierdie les, en hulle hoor dit weer, en hulle hoor dit weer. En tydens die Paasfees van wat waarskynlik was April van die jaar 33, is Jesus en sy disippels weer by mekaar, en dis weer donker. En 'n storm bars weer los. En dis chaos, want daar's fakkels, en daar's soldate, en die priesters is daar, en die polisie is daar, en die soldate is daar, en hulle kom met hulle wapens, om Jesus gevange te neem. So, figuurlik gesproke, nog 'n storm breek los. En al het Jesus al minstens 3 keer vir hulle gesê, moenie bang wees nie, moenie bang wees nie, moenie bang wees nie, is die disippels vreesbevange. En die getuienis wat hulle van hulle self gee is, hulle almal het gevlug, hulle almal het weggehardloop, hulle almal het Jesus in die steek gelaat. En 'n hoërskoolmeisie vra vir Petrus, is jy nie een van hulle nie? Ken jy hom nie? Ken jy hom nie? Petrus sê 3 keer, nee, ek ken hom nie. So hierdie lesie, hy het gehoor, maar dit het nog nie heeltemal pos gevat nie. En hulle kruisig vir Jesus. Hulle maak hom dood. Die Romeine was goed daarmee om mense dood te maak. En wat gebeur? Oop vir die wêreld om te ondersoek. God wek vir Jesus op. En die teks sê vir ons, hulle het hom gesien. Ons lees dit in Matteus 28 vers 17. Ons lees dit in Markus 16 vers 14. Ons kry dit in Lukas 24 vers 36. Ons lees dit in Johannes 20 vers 19. Hulle sien hom en hulle sien hom. En toe hulle die opgestane Christus sien. Dit is soos, nou verstaan ons. Nou verstaan ons hoekom Jesus oor en oor gesê, moenie bang wees nie, moenie bang wees nie, moenie bang wees nie. En hierdie selfe ouens, wat hulle self toegesluit het in 'n kamer, hierdie selfe ouens wat vreesbevange was, gaan 'n paar dae later in die strate van Jerusalem in. Hulle gaan na die plek toe waar Jesus tereggestel is. En hulle, Petrus voor in die koor, praat en hy praat dapper. Hy praat en hy praat heldhaftig en hy praat met absolute vrymoedigheid. Hy praat vreesloos. En hy sê vir die Joodse leiers, hy kyk hulle in die oë. Hy kruip nie meer weg nie. Hy sê vir hulle, julle, Annas, jy, Kajafas, julle boys, julle het vir Jesus doodgemaak. Julle het hom aan 'n houtkruis laat spyker. Maar God het iets kom doen. Hy het iets in ons midde kom doen. Hy het iets gedoen wat nog nooit van tevore gebeur het nie. Hy het iemand opgewek wat nooit weer gaan sterf nie. En ons het die opgestane Christus gesien. Daarom bekeer julle, draai terug na God en sê vir God dat julle jammer is. So Petrus en sy vriende hoor, moenie bang wees nie, moenie bang wees nie, moenie bang wees nie. Ek is by julle in die storm, ek kom na julle toe in die storm, al sien julle my nog nie. Ek is daar, ek is die seun van God, ek is die seun van die mens, ek is die seun van Dawid, ek is die wonderbare raadsman. Hulle hoor dit, en hulle hoor dit, en hulle hoor dit. En toe hulle die opgestane Christus sien, toe verstaan hulle wat Jesus oor en oor en oor vir hulle gesê het. Daarom sê Petrus, aan die einde van sy lewe, as ons lees in 1 Petrus hoofstuk 1, daarom sê hy, ons hoop is in God wat vir Jesus Christus uit die dood uit opgewek het. Ons hoop is in die opgestane Christus.
Gemeente, vat dit. Vat hierdie boodskap. Alles gaan oukei wees. Hoekom? Want God het vir Jesus uit die doodheid opgewek. Daar kom 'n tyd, daar kom 'n era, daar kom 'n nuwe bedeling, waar God alles nuut gaan maak. Waar God se woonplek na die aarde toe gaan kom. Hou daaraan vas. Ons oë gerig op Jesus. Nie die gekruisigde Jesus nie, ons oë gerig op die opgestane Christus, wat aan die regterhand van God sit, op die Christus, wat vir elkeen van ons tans bid. Amen. As Here, ons is mens, en ons was nie daar nie, ons het U nie gesien toe U uit die graf uit opgestaan het nie. Maar Here, ek wil bid dat soos ons lees, soos ons die evangelies lees, soos ons Matteus en Markus en Lukas lees, soos ons 1 Korintiërs 15 lees, soos wat ons luister en hoor na, soos ons luister na dit wat Paulus verkondig het, soos ons luister na die getuienis van die vroeë kerk. Here, kom versterk ons geloof. Kom help ons, Here, om met ons geestesoë U te sien, U as die opgestane Christus, die opgestane koning. Here, elke keer as ons voel asof ons oë dwaal, asof ons net begin kyk na die golwe en na die reën en na die storm. Here, help ons om ons oë net weer te fokus, om ons oë net weer te skuif na U wat in die middel van die storm by ons is. Ons kan nie, Here, U weet ons kan dit nie op ons eie doen nie. Kom help ons om U raak te sien in die klein mini-storms van ons lewe. Maar Here, kom help ons om U ook raak te sien in hierdie massiewe storms wat ons en ons mense en ons familie en ons land van tyd tot tyd bedreig. Amen.